Om 'n Sondag, om 'n
op en dan groet die nuwe mense, ons is ook dan nuwe gaste volgende, ons is so bly julle saam met ons hier volgende. En kom ons groet mekaar voor en ons gaan lekker saam sing. Ons sê aan die staan. Volgens
Do you believe that the same power that rose Jesus from the dead dwells in you? Come on. His word is this. He says, I'll quicken your mortal body. Vir oggend, maak hierdie verklaring so 'n verskil in dit wat jy gaan beleef in hierdie oggend. Want as jy glo dat hy in jou is, dan kom die woord en hy sê, groter is hy wat in my is, dan hy wat in die wêreld is. Dan weet jy, vandag kan daar krag in jou lewe funksioneer. Dan weet jy, daar kan lewe in jou lewe funksioneer. Daar kan genesing in jou lewe funksioneer, want dit is alles deur hom wat in jou woon. So miskien staan jy vandag hier en jy sê, Lord, I need a healing. Miskien is dit jy wat vir ons sê, Here, iets in my liggaam is nie reg nie. Miskien is dit jy wat vanoggend hier staan en sê, Here, ek het 'n aanraking nodig. Ek het passief begin raak. Lord, I need some new life. I need some new life. Uit jouself uit gaan jy dit nie kan doen nie. Maar daar is krag. Daar's genesing en daar's 'n lewe by die Here. Nou is anders nie, by die Here. Al wat jy vir die moest sê, Heer, ek glo dat Jesus se krag ook in my is. Daarom sal ek om hulde bring. Daarom sal ek sê, hy is heilig. Wil jy net jou hande vir hom kom laat opsteek en dit verklaar nie. Sê die Heer in hierdie oggend, U is heilig, U is waardig, daar is niemand soos U nie. Daar is niemand soos U nie, Heer. We are here to worship You, we are here to declare the praises of who You are. To sing with the angels and declare the glory of God. Jesus. Thank you for your presence this morning. Thank you for your presence this morning. We worship you. I hold
Giving them
moment this morning where it's giving us the ability to speak the name of Jesus over it. But I want to do it this way this morning. I want to invite you to the front. If there are people this morning saying, I just need the name of Jesus to be spoken over my circumstance, come out of your seats right now. Come out of your seats right now. Come out. Don't wait. I believe God is going to do miracles this morning. Healings is going to take place because He is the God of the impossible. And all what we're going to do, we're going to speak the name of Jesus. In that name, there is healing. In that name, there is provision. In that name, everything you need. So come on. I want to ask the ministry workers to come, please. Because the demons are strong. Slash the demons like this with arms and layers. Must have lifted the book. Sorry, but he meant for often. Months by months, frowns by frowns. And we will minister to them. Come on. Come on. Come on. Come on. We're going to pray for you this morning. And for you, hey, yeah, we'll look up for arms and leave. We're just going to worship him this morning. Just speak the name of Jesus. Just declare that name this morning. Come on. We know.
you that your presence is working in the lives of your people. I honor you for breakthroughs. I honor you for healings. I honor you for every touch here, Jesus. Come on. But Lord, I pray now that the fire of God will be evident in this house. And that people will experience how Holy Spirit is just igniting into them what they need to feel this morning. Thank you for healings. Thank you for infillings. Come on, I see how God is filling people up this morning. I see how God is just uplifting people. Come on, come on. Misschien staan jy in die bank, sit net jou hande op en dan sê, Here, maak me full. Jesus, come and fill me up with your presence. Jesus, come and fill me up with your glory. Jesus. Jesus, ven a mi asiento. We speak Jesus. We speak Jesus. Thank you that your peace is here this morning. Come on. If God did something for you, won't you just raise your hands this morning and just say, thank you, Jesus. Just say, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. He's working. Don't rush it. Don't rush it. There's oil flowing in this place today. I see how God is filling up people. Come on. Ek sien hoe dit loop deur die krake en hoe dit vol maak op plekke wat jy nie eens gedink het dat daar's fine cracks. God is filling them up. Come on. God is filling them up. God is filling our bodies with Holy Spirit. You've come and empty, but you're leaving more than overflowing. Because God wants this abundance in your life. But please, He can give it to you. Come on, just say, thank you, Jesus. Drink it in, come on. Come on, He's pouring it out. He's pouring it out, receive it. Receive it this morning, come on. Come on, receive it. Receive it. He's doing it right now. God is not just filling you up, He's oiling you. The devil will not have a hold on your life anymore. Because when he tries to grab a hold of your life, he will not get it because you've been anointed. You've been oiled. Come on. Come on, He's doing it. He's filling you up. I see how God has dried up tears. Tears have dried up. Tears of sorrow. Tears of pain. And God has replaced them with tears of joy. God has replaced it with tears of joy. I must tell you, God says, in this season that you've cried, you waited this seed so that you can have the abundance of what is coming your way. Those tears were not for nothing. Because I never waste a man, but He wanted that what is coming your way. He wanted your blessing. He wanted your breakthrough. He wanted your overflow. Because it is yours. It is
sown with tears, but you will reap with joy, because your season has come. Your season has arrived. Your season is here. Your season is here. Your season is here. Your season is here. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on, church. You are trusting God for breakthroughs in your life. You are saying, Lord, I need this and I need that. God says it's present. It's present. Just take hold of the promise that I've given you. It is yours. Let this young woman besit the need. Die Here wys vir my vanoggend. God praat met Joshua. Hy sê, kom gaan en vat vir Kanaan. Joshua sê, dis reg, Here. Hy en Caleb sê, dis reg. En die mannen soms is bang. Hulle gaan in Kanaan in. En hulle bespeer die land. They see what could be theirs. Because God has given it to them. Is ons nie partyke so nie. Ons gaan soek hier, ons gaan soek daar en sê, Here, dalk, miskien, dalk nie. Ons kom terug, en Moses vra vir hulle, wat het julle gesien? Twee van hulle sê, ons sien seëninge. Ons sien deurbraak. Ons sien kos. Ons sien dit wat vir ons beloof is. Die ander sê, ons nie, ons is bang. Be like a Joshua, be like a Caleb. Have faith, be full of valor, and say, Lord, I will take this on because I know it is for me. Because God will not give you something and not give you the opportunity to take hold of it. Jesus did not die in vain. He died so that you can have more than enough. He said, I came that you might have life. We need to take hold of it. In that abundance there is healing. In that abundance there is power. In that abundance there is provision. Why? Because Jesus became it for us. He is our abundance. In this morning, He is here to tell you that you can take the land because of who He is. He became so that you can be. And this morning, you already have your healing. In this morning, you already have your provision. Why? But Jesus het in my plek siekte geword dat ek genees kan word. Amanda, ons vat het woon weinand in hierdie oggend. Kom aan, kerk. Kom aan, kerk. Kom aan, kerk. Vandaag het ons in die spirit nie. Hy is vir jou, nie teen jou nie. Hy is in jou, hy is om jou. Groter is hy wat in my is, dan hy wat in die wereld is. David, kom in Psalm 103 en hy sê, bless the Lord, O my soul, and everything that is within me, bless His holy name. Siekte, kan nie God prijs nie. Armoede, kan nie God prijs nie. So dit moet uit, maar dit wat in my is, sal die naam van die Here groot maak. En hierdie oggend, maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Maak nie saak waar jy is nie. Go seek the will of God. Jesus did it for you. He said, it is done. Yes and amen. No two ways about it. It is done. It is finished. It is yours. It is yours. You just need to take hold of it. Soos wat David en soos wat Joshua en Caleb kom en gesê het, ons het gesien. Weet jy wat hulle vir Moses gesê het? Let's take the land. I'm asking you this morning, what are you going to take? Wat gaan jy vat? Gaan jy die land vat? Gaan jy vat wat vir jou beskore is? Gaan jy sê, Lord, I'm taking hold of every promise. That what is mine through Jesus, I'm owning today. Come on, kan jy dit volgend sê? I'm owning it today. Dit was nie oortuigend nie. Kan jy dit volgend sê? Ek vat het vandaag. I'm owning it today. It is mine. Every promise. Did it for me. It is yours. It is yours. Die duivel kan ek nie by jou kom vat nie, jy kan dit vir hom gee. It is yours. Kom aan. He made you sleep this morning. As jy geolie is, dan gaan hy duivel maar moet sukkel. Het jy gesien hoe moeilik is om hom vis te vang? En jy gryp hom met jou hand, plop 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 plop. Jy kry hom nie gevang nie. Daar sien gou hierdie prentjie hoe die duivel probeer om jou te catch. He's not gonna get it. Because you've been oiled by God's spirit. Thank you.
Amen. Amen. Draai na hulle langs en jy toe sê vir my kan sê jy is gehoor hier. En sê jy is gehoor hier. Want hy is bezig in jou leven. Amen. Amen. Baie dankie, jy was nis in plek mee. Thank you, Jesus. Is dit vir jou? Kan ek jy dit nou volg? Come on, when God starts to work, we're not going to rush anything. Is het lekker om juist van hier te wees? Awesome. Is lekker dat jy is. Dankie dat jy toelaat dat die Heere so in en deel jou ook werk. Amen. Ons is bevoorrecht vir oogend. Morgen. Prachtig om sien in die Heere toe te wei. En ons is opgewonde waar Suzanne en Petrus gaan julle vir MJ bring. En is die oumas? Waar is die oumas? Kom dan hier asjeblief. Ouma Grootjie. Ouma Grootjie met Ouma Grootjie. Kijk, jy kind is geseend hoor. Soms my lekker lief voort. Wat een voorig. Ek was een, ons het een veel mooi voortekie daarvan, want jy kan my sien en ek kan hom sien. Och, mama. Dit is hom lekker, nee. Dit is lekker om ouma te wees dan, nee. Ek sê nou, toe Peter sê, kom ek sê, ja, weer man, ons het vir jare langs mekaar geblei, maar daar was een meer tussen ons. Jou boeties en is so voorreg om volgend hierdie klein prachtige seun in die Here toe te wy. Kom hom. Ja, oupa. Is jy van jou kowers? Is in jou pijn. Wat een voorrecht vir oogend. Petrus, Sani, gaan jou kyk eens. Ek is te hardig. Ek is oké. Dit is een wonderlijke voorrecht dat jylle hier is vandag en dat hy die rede kan wees dat ons vandag kan toewer aan die Here. En ek het een kort gedachte met jou wil deel, met vier punte. Wat gaan maak, wat jy sien, wanneer ons het kind toewer aan die Here, dan gaan dit oor die ouders. Want jy sien, hierdie klein sienkie moet nog leer om te kry, hy moet leer om te loop. Maar jylle sal daar deur. En die Heere het een voorrecht, he favored you, that you would be his parents. Dat jylle sy ouders sal wees. Want daar is iets in Petrus en Zane, wat hy moet, ach jylle, ek kyk ook uit vir my. Wie hy moet wees en wat hy moet doen. En God het jylle gekies om hom groot te maak, so dat die doel en die plan wat die Heere het vir sy leven na vore sal kom. Nou zijn vier gedagtes wat ek met jylle wil deel vir oogend. Want jy sien, jylle is hier vandag om te sê, Heere, dankie vir die geskenk. Ons gee hom vir u terug. Dit is ons kind, maar ons gee hom vir u terug, want u het hom vir ons gegee, hy is ons geskenk. Nee, dit is eindelijk soos, Heere, is eindelijk u sin, maar u gee hom vir ons, maar ons gee hom vir u terug. Dit kan confusing. Maar dit is die beste ding om te kan doen. Want hy word groot. En dan gaan daar kom, wat dit ook moeilik gaan wees. En ek het al baie gesê, ouwers, wie van julle het julle kinders teruggegeef vir die Here? Nee? Ok, wie van julle se kinders geen moeilikheid? Ok, en dan sê jy, as hy moeilikheid gee, Here, ek het hom vir u teruggegee, sort hom uit. Nee? Dit is die makkelijkste. Dit is ook om jy so as met jou paard vir die Here gegee, en hy het jou uitgesort. Nee. En die Heere het een goeie job gedoen. Is trots op jou, Petrus. Maar die vier elemente vandaan gaan oor wie jylle is as ouders vir hom. Want jy sien God het een plan met sy leven. En die eerste element is deur hom vir eenheid terug te geef vir die Heere is een bevestiging van jylle liefde vir God. Want jylle gaan nie dit wat vir jylle kostbaar is vir iemand gee vir wie jylle nie lief is. Jesus kom en hy sê in Matteus 10 vers 37, wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig nie. En wie seun of dochter bo my lief het, is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie neem en achter my volg nie,
is my nie waardig nie. Omdat julle God lief het, kom julle sê, Here, dankie vir die geskenk. Ons het U meer lief, want ons weet, U sal maar na hom kyk. U sal aan hom sien. Die tweede element is, deur hom terug te gee, is 'n verklaring van eienaarskap. Want jy sien, God het NJ vir julle gegee. Nou kom David op Psalm 127 vers 1 en sê, children are a gift from the Lord. He is a reward. Hy is 'n beloning. Hy is 'n geskenk wat die Here vir julle gee. Nou, as iemand nou vir jou 'n rooi Ferrari gee, nê, jy gaan hom mooi polish. Gaan mooi na hom kyk. En sal jy gaan hom mooi sit by wel en sit en sy gaan lekker om sit en ry, nê. Waarom? Want dit is 'n kosbare geskenk. Maar die waarde van wie hy is, gaan nie gemeet word. Children are a gift from the Lord. Here, dankie dat U hom vir ons gegee het. Ons neem eienaarskap van wie hy is. Die derde element. Deur hom terug te gee vir God. Is 'n toewyding, die Engelse woord sê is a commitment om hom op te rig in die weë van die Here. Hulle is klein. Hulle is broos en hulle is lewensvat. Maar dit wat jy vir hom gaan leer, is wie hy gaan wees. 'N Kind word gebore met 'n leetasie. Niemand van ons word gebore met 'n vol tas nie. Ons is almal gebore met 'n leetasie. En dit wat ons in daai tasie sit, is die reissak wat ons hele lewe saam met hom dra. Nou kom Paulus en hy skryf in Efesië 6 vers 4 en hy sê: "Vaders, moenie julle kinders vertoorn nie, maar voed hulle op in die tug en vermaaning van die Here, van kleins af." Hoe? Laat hom hoor as jy bid. Bid vir hom. Laat hom sien hoe jy jou hande opsteek en God eer. Sê vir hom, hy is Jesus se kind. Verklaar God se woord oor hom. Dat wanneer hy groot is en jy vir hom vra, MJ, wie is jy? Dat hy self kan sê, ek is Jesus. Laat hy kan weet wie hy is. En dan die vierde element. Is deur hom terug te gee vir die Here is 'n vaslegging van God se plan en beloftes vir sy lewe. Die woord sê nog voordat hy in sy moeder skoot gevorm is, het God reeds 'n plan gehad met sy lewe. Hy is hier want God het 'n plan met sy lewe. En deel van daai plan kom uit julle uit sodat hy kan wees wie God hom voor geroep het. Spreuke 22 vers 6 sê, "Dedicate your children to God and point them in the way that they should go." And the values they've learned from you will never turn away from you. Afrikaans sê, wy jou kinders toe aan die Here, leer hulle reg, en wanneer hulle groot word, sal hulle nie teruggaan in die verkeerde weë nie. En dit is wat ons gaan doen volgende. Ons gaan hom net teruggee vir die Here. Maar julle as ouers het 'n verantwoordelikheid om hom daaraan te herinner. En al wat ons volgende gaan doen, is nie water nie, hier is niks nie. Ons gaan maak soos wat Jesus gemaak het. Hy het sy arms om hulle geslaan en het hulle geseën. En dis al wat ons volgende gaan doen. Amen. My bokkie sal jy sê ons moet staan. Zanie Peter sal julle vir enkel bring om staan hier bo by ons. Dat die gemeente ook kan sien hoe lyk hy asseblief. Die gemeente kom ons steek ons hande uit en ons seën hom volgende. Sy mond die lof sal besing en die naam sal aanroep. Ek bid dat sy hande sal opgehef word in die huis van die Here en dat hy Jesus sal aanbid. Ek bid dat sy hart sal soek soos nog nooit van tevore. Ek bid dat sy knie sal buig voor geen ander God die Here en dat sy voete die huis van die Here sal opsoek. Ek bid vandag Here dat hy sy plan, sy doel, die droom wat hy het vir sy lewe na vore sal kom sonder jonk in sy lewe. Ons sonder hom vandag af, ons gee hom vir u terug Here. Want u het hom by sy naam geroep. Hy is u sin. U het hom geroep. U het hom volmaak geskaap.
soos wat Psalm 139 sê. Vandag verklaar ons hom geseend, Here, gesalf, en ons gee hom ook so terug aan sy ma en sy pa om hom groot te maak in die ween van die Here. Here, ons kom vanoggend en ons bid ook vir Petrus en Zani. Ons bid dat U hulle die vermoë sal gee om hom groot te maak, Here, soos wat U plan vir sy lewe is. Dankie dat U vir hulle sal voorsien, Here, op elke vlak van behoefte. Here, sodat hulle hom kan groot maak, Here, na gees, siel en liggaam, en dat hulle die rol sal speel in die vorming van wie hy moet wees. Ek bid dat U hulle sal seën, Here, dat U hulle die vermoë sal gee, die geduld, Here, dit wat hulle nodig het om op die beste uit hom te bring. Dankie dat U hulle ook gaan ontwikkel, Here, om die beste ouers te wees vir MJ, Here. En ons verklaar hulle ook vandag geseën in Jesus se naam. En die volk van die Here sê: Amen. Amen. Kom ons gee die Here lekker lof. Grootjies. Wie van julle is bang julle gaan brand? Eet hom! Eet hom! Ek gaan weer die grapje vertel as julle is. Wie van julle die grapje gehoor van die hoender wat brand? Die een dag, nee, was daar een tannie in die kerk. En die Here werk soos wat hy volgende gewerk het. Sy sit daar nie in die kerk achter. Kijk as dit hier was, nee. Want ons baie hoender geëet. En sy sit daar achter. En die geest van die Here werk, en die pastoor bedien hier voor, en hy hoor net aan die sê, eet hom, eet hom, eet hom. En al die dienst gaan, en hy sê, maar ek verstaan nie lekker nie, waarom sê jy die altyd eet hom? Sy sê, die duivel herinner my dat my hoender gaan brand, in die oond. En sê van, eet hom, eet hom. Sy moet jou maar in die hoender staan, die brand, en die amen. Kerk, ons is so opgewonde oor die reeks wat ons doen, vir julle wat nou vanoggend ingeskakel vir die eerste keer, ons is besig met die reeks, in ons gemeente oor lewe en oorvloed. Ons weet dat Jesus' mandaat vir jou lewe is, dat jy oorvloedig moet lewe. Kan ek 'n amen kry? Op elke vlak van jou lewe, nie net geselektief is nie, op elke vlak van jou lewe, en laas week weet ek, Pastor Hanie het gepraat oor lewe en oorvloed in jou verhoudinge, en hoe belangrik dit is, ons het mekaar nodig, want jy sien, as ek nie vir julle het nie, en ek wil nou, I don't understand, want you don't have got me, dan is ons gebroken. Maar omdat ons mekaar het, is ons beter. Omdat ons mekaar het, is ons vermoë beter. Omdat ons mekaar het, weet ons, ons kan meer doen. Amen. Maar nou wil ek die sirkel nog 'n bietjie kleiner maak. Kan dit maar? Kom ons praat volgende bietjie oor familie. Kom sê niemand nou, aan. As ek dink aan familie, dan dink ek aan drie woorde. Nee. Diversiteit, kompleksiteit en kreatiwiteit. Nou moet jy vir my vrou hoekom? Want diversiteit van hulle familie is niemand dieselfde. Kyk mooi. Jy kan 'n tweeling hê en hulle doen nie dieselfde dinge nie. Nie waar nie? Hulle is kompleks van almal het epikonders. Mama, ek het die tomatie nie. Ek hou nie van daai nie. Ek eet nie vleis nie. Dinge is kompleks wat jy hier in die huis, nee. Nou jou mooi groot gemaak en sê jy eet wat jy kry. Dan eet jy nie, dan eet jy maar brood. Nou, my huis was dit so. My maat is, as jy nie eet wat ek veel maak, en eet jy maar brood. En wat het ons baie geëet? Nee, haar kos. Hoor jy, een dag, my ma is, wat sy sê doen sy, ne? En ek onthou een dag, maak sy kos en my sussie is nie honger nie. So sy sê, okay, sy gaan die volgende dag nie kos maak nie. Want ons eet nie al kos nie. En sy het vir die week nie kos gemaakt, so wat het ons geëet?
brood. Van toe af toe wat leer ons daar kos? Toe eet ons dit, jy kan misschien lyk ek. So, elke familie is divers, kompleks en kreatief ook. Want jy sien, in die kreativiteit moet jy leer om mekaar tevrede te hou. Jy moet leer om mekaar te aanvaar. En dit is een van die grootste dinge wat lek baie keer in families. Want mense wil nie terugstaan oor wat oor ander nie. Hulle wil altyd doen wat hulle wil doen. Jy lus moet sê baie keer, vir wie, wat het kos maak een vrou? Een vrou maak kos wat haar huis van haar, nooit wat sy van haar nie. Baie min. Sy, haar hart as mama is om vir haar gesin te sorg. So sy gaan goed maak wat hulle van haar. Maar weinig wat sy van haar. So, ek wil dit in so'n mate volgend noem dat elke huis is dysfunksioneel. Hoe kom raak nie so stil? Dysfunksioneel in die opsig dat elke familie het iets wat hulle besonders maak. As ons vandag ook in groepies moet optel en elke in die familie sit, nee, niemand gaan nie selwe wees nie. Want ons families is divers, kompleks en kreatief. En dit maak ons dysfunksioneel, want ons het 'n prentjie van 'n normale familie, nie waar nie. Nou, sit gaf ons al eers 'n prentjie op. Lyk dit soos 'n normale familie? Ja. Nee, nee, sê nie, ja. Jy wat dit doen, waarom? Is een papa en een mama en een kind is een lig. Nee. Maar kyk vir die volgende prentjie. Is dit een normale familie? Ja. Nee, dis een dysfunksionele familie. As jy hom hulle ooit al gekyk het, nee, dan sal jy verstaan waarom ek sê. Want wat in ma vergeet al kind by die huis? En hulle kom dit nie achter nie. Hulle vlieg, hulle sien die hotel en sê, en dan sien jy die vrou sy haar, rooi haar na oor. Nee, dis dysfunksioneel. Maar dit is nie abnormaal nie, want jylle het ook al sêke jylle kinders ergens vergeet. Ok, nou nie jylle smanie, maar ek het nou my sissie by die school vergeet, so ons familie was ook al dysfunksioneel. Al heel eerste dag van school vergeet ek al by die school. Nee. So, hulle vra 6-jarige seentjie eendag, wat is sy siening van familie? En hy het so eerlike antwoord, hy sê, elke mens het 'n familie nodig. Anders vir wie gaan jy breakfast maak? Want jy sien, omdat daar familie is, staan jy op om kos te maak. Omdat daar familie is, staan jy op om koffie te maak. Omdat daar familie is, staan jy op want jy verstaan die waarde van saam wees. Daai saam wees maak 'n verskil in wie ons is as familie. Nou, ons almal is die oorsaak van 'n familie. Het sy goed of sleg, jy is afkomstig van 'n familie af, jy het nie net in die ligheid geval nie, nee, as jy het, well done. Maar ons weet het werk nie so nie, so ons allemaal is afkomstig van 'n familie, waar van ons kies om trots te wees daarop, en waar van ons kies om nie trots te wees daarop nie, maar ons allemaal het 'n stamboom, so ons het 'n bloedlijn, ons het 'n lineaire geskiedenis, en ons is afkomstig van 'n familie. Nou van die begin van tyd af, was familie deel van Godse plan. As ons kyk in Genesis 1, dan sien ons God het die mens gemaakt, nee. En toe kom hy agter dat die mens nie alleen kan funksioneer nie. Toe laat hy hom slaap, en haal het 'n bietjie uit, en hy maak vir hom 'n hulp. En toe gee hy hulle opdrag, gaan en vermeerder die aarde. En ons weet waar dit gegaan het, want dit het nie op 'n goeie draai geloop nie, maar God se plan het nie verander, want hy het jou nog steeds lief. Nee. En familie is vir hom nog steeds belangrik, want uit hulle uit het gekom twee seuns wat gemaak het dat daar dysfunksionaliteit na vore gekom het, want een moet die ander dood gemaak. So dit was 'n dysfunksionele familie. Nie waar nie? So ons sien hierdie prentjie van dysfunksionaliteit van die begin van tyd af. Maar dit was nie die einde van God se plan met families nie. Want ons gaan kyk na baie families, kom ons gaan kyk na Noag. God gee vir Noag 'n opdrag en sê, Noag, gaan jy en jou hele huisgesin. En God red hulle huisgesin, want hulle het guns gekry in God se oë. Ons gaan kyk na Abraham. Abraham is die vader van die nasies. Ek en jy is afkomstig van daar af. Hy is die vader van die nasies. En God gee vir hom 'n belofte, dat elke geslag sal geseend wees. Wat dink julle, waarom is die vyand so agter ons lewens aan? Het jy al gaan 'n bietjie dink daaroor? Want familie is vir God belangrik. Want hy wil daai seën
wat hy oor Abraham se saad gespreek het, wil hy kom vernietig in jou lewe. Maar ek wil vir jou sê, ten spyte daarvan, jy is geseën. Waarom? Want jy is afkomstig van 'n geslag af wat geseën is. Jy is geseën. Dis waarom jou familie ook geseën moet wees. Ons kan sien, selfs in die hemel was daar 'n familie, die Vader en die Seun en Heilige Gees ook. So, kom ons kyk gou-gou na die vraag is, wat is familie? Nou hierdie is die beste beskrywing wat ek kon kry om nou vir jou vandag maklik te verduidelik. Dit lyk lank maar dit is nie, né? The family is where you put down your first roots, where you form your most lasting impressions, and where you put together the building blocks of your character, and where you determine whether you will view life through the eyes of prejudice or acceptance. Family is where you learn to laugh, and where you are allowed to weep without losing respect. Family is where you learn how to share, how to relate, and how to treat other people. Family is where you learn how to interpret your surroundings correctly. It is where you discover how to draw the line between right and wrong, between good and evil. En weet jy hoe makkelijk is om dit te sien? Kijk net hoe vaak jou twee boeties en sissies. Wie kinders in die lyse? Ok. Gaan kyk dan net, wat is die familie konsep? Dit is dysfunksioneel, wat hulle beklei. Maar dit is nie net 'n slegte ding nie, want uit dit uit leer jy die oorvloed. Nou ek wil vanoggend bietjie net kortliks gesels. Ek het 5 punte wat ek wil noem. Maar vir ons om dit te verstaan, het ons nodig om te weet dat God het 'n orde in die huis. Kan ek 'n amen kry? Die vis regeer nie die huis nie. Die hond regeer nie die huis nie. God het 'n orde. En in Kolossense kom hy net dieselfde in die Engelse vertaling. Hy sê as jou Bybel hier sou hê, blaai saam met my na Kolossense 3 toe, vers 18. En ek gaan twee dinge hier so hanteer. Want jy sien, as ons God se orde verstaan, dan verstaan ons oorvloed. Want God werk in harmonie. God werk in harmonie. Nou Paulus kom en skryf in Kolossense en hy sê, "Let every wife be supportive and tenderly devoted to her husband." For this is a beautiful illustration of our devotion to Christ. Nou ek het spesifiek hierdie weergawe gaan kies. Kan ek sê hoekom? Want mense verstaan nie die woord onderdanig nie. As jy dink aan onderdanig, dan is mense se persepsie ek is 'n vloerlap. Dit is nie so nie. Hier kom hierdie Paulus en hy gee dit op so 'n mooi manier. Hy sê wives to be supportive and tenderly devoted to her husband. For this is a beautiful illustration of our devotion to Christ. Hy praat hier van hy saak, en dan kom hy praat met die man. Hy sê, let every husband be filled with cherishing love for his wife and never be insensitive towards her. Ek dink dit is 'n baie mooi woord. En baie keer is 'n man so hard, hy is onsensitief teenoor sy vrou. Maar hy nie loop en dan kom en hy praat met die kinders. Hy sê, let children respect and pay attention to their parents and everything, for this pleases the Lord. Maar dan kom hy en hy praat weer met die paas. En ek kan hier so sê, dat ons kan eintlik maak ouers, maak het parents, né? And parents, don't have unrealistic expectations for your children, or else they become discouraged. As ons harmonie in ons huis wil hê, dan moet ons God se orde volg en sy voorwaardes moet wat hy stel. Waarom? Want ek glo nie hy sou dit vir Paulus gesê het as Paulus nie met Marite kon praat nie. Maar Paulus het nooit 'n vrou gehad nie, maar hy kon sien wie getroud was. Hy het op die kantlyn gestaan en gesê, "Ek dink nie julle moet dit doen nie. Ek dink julle moet dit doen. Ek dink julle moet dit doen." En die Heilige Gees het hom geïnspireer om hierdie te skryf sodat daar harmonie in die huis kan wees. Want as kinders van die Here wil ons God graag 'n goddelike familie hê. Amen. Ons wil hê ons kinders moet die Here dien. Maar vir ons kinders om die Here te dien, moet ons dien as ouers die voorbeeld stel. Nou in enige huishouding het almal 'n rol om te speel en ons het almal taakies en chores nou. Jy gee vir jou kinders taakies, jy pak die skoolgoed weg. Jy doen hierdie, jy vat die asblik uit. So ons almal het taakies en chores en dieselfde werk in 'n familieband, in 'n familieverband ook. Die pa kan nie die ma se chores doen nie. Die kinders kan nie die pa se chores doen in hierdie opsig nie. Elkeen is verantwoordelik vir sy eie rol, sodat daar harmonie in die huis kan wees. Nou Paulus praat met elke individu. Hy praat met die paas, die maas
en die kinders, en hy gee ook sekere take, so alles in die huis lekker werk. Nou daar is twee elemente, na wat ons vandag moet kyk. In enige familie, nee, is daar twee types verhoudings. Of het in jou eie huisgesin is, en as ouma en oupa nou baie is, en die ooms en tannies, en ouma grootjies, en die groot ouma grootjies, alles bly dieselfde, want jy sien, daar is verhoudings tussen man en vrou, ons noem dit 'n huwelik, huwelik wees, as dit goed gaan met jou huwelik, anders weet jy wat jy dit noem, maar gaan nou met julle praat, die getroude paartjies, kyk maar van mekaar, gaan nou met julle praat, want jy sien, een familie kan nie funksioneer sonder 'n gesonde huwelik nie. En dan die ander ene is, die verhouding tussen ouers en kinders. Jy gaan dit altyd hê. Want ek is nou al 'n pa, maar ek het nog steeds 'n ma. Verstaan? So my verhouding, ons as kinders se verhouding met ons ouers is ook belangrik. So hierdie prentjie raak al hoe groter, verstaan jy? Maar ons wil oorvloed hê in ons verhouding, in ons families. En dan moet ons gaan doen wat die woord vir ons sê. So, hoe kan ons oorvloed beleef in ons familie met hierdie gedeelte? Is nou daar's drie dinge wat Paulus noem. Hy sê eers en laas, vrouens word ingelig om onderdanig te wees aan hulle mans. Nou die woordjie onderdanig beteken to be supportive and devoted, né? Nee? Met ander woorde, hulle is present. Dan praat hy met mans en hy sê hulle mans word ingelig om opofferende liefde te toon aan sy vrou. En kinders word ingelig om gehoorsaam te wees aan hulle ouers. Nou kan ek gou-gou hierso vra, wie is nog kinders? Ons allemaal. Nee. So we are not accepted of anything in that. Jy is nog steeds geroep om gehoorsaam te wees. Al is jy ouma en jou ma lewe nog, jy moet al respekteer. Dit hou nie op wanneer jy jou eie familie begin. It just expands. Dit raak groter. So, in alle verhoudinge moet ons onthou dat ons as kerk, as kinders van die Here, moet Christus reflekteer. How do we reflect Christ in families? Nou ek wil dit hierby sê dat daar is families wat wie se ouers oorlede is en waar daar geskeide paartjies is, maar ons moet vandag begin waar ons besef wat kan ons doen om 'n goddelike familie te wees. En wat ook great is, hierso is ons het soveel stories dat ek dink ek gaan nou maar naam Jackie en Okkert en Mandy en Joy vir dit wat die Here vir hulle kinders kom gee. Om 'n familie te kan wees, hulle begeerte, en ons het daardag van getuig, hulle het hulle stories vertel, ons eer die Here vir dit, because God knows, family is not always blood, familie is liefde, dit is die grootste punt, waarop alles draai, maar in alles wat ons doen, moet Christus gereflekteer word, Christ needs to be reflected, so, wat kan ons doen, om waardes toe te pas, sodat dit kan gebeur, nee, ek glo elke huis het waardes, my kind kom baie by die huis, dan praat sy oor die maaik en daar maaik, en sê my skat, hulle het nie ons waardes nie, hulle het ander waardes, want mense word verskillend groot, onthou wat ek gesê, kompleksiteit, diversiteit, kreativiteit, en disfunksioneel, nou kyk, ek moet dit dan net sê, ons werk in baie families, en die Here weet, baie van hulle is baie disfunksioneel, maar gelukkig is daar hoop in Jesus Christus, nee, jou familie kan dalk voel en val in mekaar uit, maar vandag wil ek vir sê, as Christus intree, dan is dit soos 'n saadrank. Hy gaan by mekaar staan, want die familie het mekaar nodig. Maar hierdie waardes in 'n huis is belangrik, want dit is die boustene waarop ons in oorvloed kan lewe in ons families. Amen. Nou die eerste ene is, dien mekaar. Serve one another. Nou ek het net gepraat van God het 'n orde, en evangelisme is reg van mening dat dit is hoe God werk. Baie mense verstaan nie God se orde. Alles in die lewe is God altyd primêr. Hy is nommer 1. As jy getroud is, is dit jou man of jou vrou. As jy kinders het, dan is dit jou kinders, want jou kinders is nooit bo jou huwelik. Kan ek 'n amen kry daarop? Luister. Dit is waarom huwelike swaar trek. Kinders hoort nie bo 'n huwelik nie. Dit is nie God se orde nie. Dan is dit jou werk, en ek het nog gesê kerk, maar het gaan oor jou bediening ook. Want baie mense verwar kerk en God. Die verhouding met die Here is die primêre ding in jou lewe. Ek is nie eerste in jou lewe nie. Ek weet dit, en ek het vrede gemaak daarmee.
Maar sy is ook die eerste in my lewe en sy moet maar net vrede maak aan my. Maar sy weet dit. In ons altwee se lewe is God eerste. En ons het ook 'n keuse gemaak in ons lewe om nie ons verhouding met die Here te bou op grond van mekaar nie. Want môre val een weg dat hy nie verhouding met die Here nie. Ons sit met sulke goed kerk. Hierdie manne en vrouens moet leer, jy het 'n persoonlike verhouding met die Here. Die Here gaan met haar praat as hy met haar wil praat. Ek sal dit kom bevestig. Maar sy kan nie vir my sê, hoor ek net so, by the way, daar is mense wat glo net die pastoor kan bid vir sekere goed. Dis nie waar nie, sy verhouding het met die Here, bid. En soek die Here. Maar baie mense kom en sê, pastoor, bid vir my dat die Here vir my kan sê, bid self. Want jy sien, waar is jou verhouding? Want jy sit 5 by 1, dit werk nie so nie. As jy 'n verhouding het met die Here, hoor gou wat ek sê, dan kom die woord wat hy sê in Psalm 133. Hoe lieflik is dit wanneer broers saam woon, daar sal die Here sy seën gebied. Dit is God se orde. As jy eerste vir God stel, man, die woord sê God, Christus is die hoof van die man, nee. En man is die hoof van die vrou. Dit is God se orde. Dan kom die kinders, dan kom die honde, dan kom die katte en dan kom die visse. En ek wil nie sê wat daar nog gediert is wat julle het getituleer nie. Nee, maar ons bly maar by die norm. Want God het 'n orde. Want as God se orde reg is, dan gaan ons mekaar wil dien. Dan gaan ons verstaan hoe ons mekaar kan dien. So, nou kom Paulus in Efesiërs en hy sê, "For wives, this means being supportive to your husbands, like you are tenderly devoted to God." Nou sê hy ook, "Waarom?" Want jy sien, baie keer kom vrouens en sê, die Bybel sê, onderdanig is aan my man, maar hy het my nie lief nie. As jy gehoorsaam aan God se woord, of as jy gehoorsaam aan jou man? Want as jy gehoorsaam is aan God se woord, van die Here jou deurdra. Maar nou wil ek ook sê, manne, jy moet 'n waardige man wees. Want jou kinders gaan opkyk na jou, en as jy nie 'n waardige man is nie, dis een van twee goeders, altyd in die lewe. Kinders gaan sê, as dit nou 'n meisie is, ek soek 'n man soos my pa, of ek soek nie 'n man soos my pa nie. En seuns gaan sê, ek wil nooit 'n man soos my pa wees nie, of ek wil 'n man soos my pa wees. So watter voorbeeld gaan jy stel? En weet jy hoe gaan hulle dit sien? Oor die manier hoe jy lief is vir jou vrou. Nou kom hy en Paulus verduidelik waarom jy moet submit, né? Hy sê, "For the husband provides leadership for the wife, just as Christ provides leadership for his church." So die man se rol in die huis is om 'n leier te wees. Maar wanneer 'n vrou supportive is, dan gaan hy haar wil lei. Dan sê hy, "In the same way the church is devoted to Christ, let the wives be devoted to their husbands in everything. And the husbands, you are to demonstrate love for your wives with the same tender devotion Christ demonstrated to us, his bride." So hier kom Paulus en hy sê wat moet gebeur. Manne, julle moet julle vroue lief hê en vroue, julle moet julle mans respekteer. Punt. Hoe lyk jou huwelik? Is daar liefde? As daar liefde is, is daar respek. As daar respek, is daar liefde. You see, it goes only two ways. As jy dit gaan doen, dan wil ek vir jou sê jy is op die regte plek, né? Nou wanneer 'n man en 'n vrou mekaar dien in die huwelik, tyd maak vir mekaar, lief is vir mekaar, dan wil ek vir jou sê dit is 'n kragtige vors. Jy kan sien God beweeg daar. In die geval van dit is jou kinders gaan sien hoe jy lief is vir jou man of jou vrou, dan gaan wees mankies hier, want jy sien, is die beste voorbeeld wat hulle gaan sien vir hulle. En ons lewe het ons baie te doen gehad met mense wat, met kinders wat kom uit moeilike huwelike uit, en hulle sê dat hulle wil nie by die huis wees nie, want dit is nie lekker nie, daar is nie eenheid nie, en dit is die slegste plek waar 'n kind kan wees, want weet jy wat, baie keer kom hulle sê, ek wil nooit trou nie, want dit is die voorbeeld wat ek het van hulle. Paulus kom in dieselfde gedeelte en hy sê, "Marriage is the beautiful design of the Almighty, a great and sacred mystery, meant to be a vivid example of Christ and His Church." Jou huwelik moet dit verteenwoordig wie Christus is. Die grootste geskenk wat enige kind, wat enige man vir sy kinders kan gee, is om waarlik lief te wees vir sy vrou, soos wat Christus lief is vir sy bruid. En wanneer ons God se orde gaan doen, dan wil ek vir jou sê, is dit al klaar die eerste stap in die regte rigting, want dan dien ons mekaar. Maar hy hou nie daarop nie, en hy sê, "Manne,
Julle rol is om opofferende liefde te toon aan jou vrou, maar ook aan jou kinders. En dan kom hy en hy praat met die kinders en sê, kinders, julle moet gehoorsaam wees. En daar is 'n belofte. In Efesiërs 6 kom en hy sê, kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg, punt. Ek dink Paulus het net gesê, ons gaan nie redeneer nie, dit is reg, punt. So as jou kind vir jou sê, dan sê jy, dit is reg, punt. In die Here, dit is reg, punt. So moet nie strei nie. Dit staan geskrywe. Wat het Jesus vir die duivel gesê, toe hy hom versoek? Daar staan geskrywe. Jou kind is nie die duivel nie, ek sê dit. Nee? Daar staan geskrywe. Maar luister mooi, ons stop baie keer daar. Hy sê, eer jou vader en jou moeder. Dit is die eerste gebod met 'n groot belofte. Wat is die belofte? Sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe. Niemand wil vroeg voor die tyd doodgaan nie. Wie is nog kinders? Wie se ouers lewe nog? Wees gehoorsaam. Luister na wat die woord sê. Want God se woord is onfeilbaar. So hoe dien ons mekaar? Met respek en waardigheid, met liefde en waardering, met eerbaarheid en saamwerking. Die tweede punt is, wees lief vir mekaar. Maak dit 'n waarde. In jou huis, wees lief vir mekaar. Johannes 3 vers 16 sê vir ons, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het. Sy seun, nie 'n dienskneg nie, nie 'n vreemdeling nie, hy het sy seun kom gee. Liefde is die veer waarom alles in huis draai. Iemand het eendag iets moois maar gesê, die woord sê God is liefde. Baie keer trek huwelike swaar, want daar is nie liefde nie, want God is nie in die huwelik nie. Baie keer trek huise swaar, daar is nie liefde nie, want God is nie in die huis nie. Daar waar God is, is liefde, want hy is liefde. Wanneer daar liefde in die huis is, is daar lewe. 'N Huis vol liefde sal gekenmerk word. Jy sal ervaar, as jy instap by 'n huis vol liefde is, want jy sien liefde bied sekuriteit, dit skep gemak, dit gee aanvaarding, en dit is die gom wat 'n familie aan mekaar bind. Petrus kom en hy sê in 1 Petrus 4 vers 8, above everything, bo alles, above everything, love one another earnestly. Love one another earnestly, because love covers many sins. Kyk hoe mooi. As jy ouer is, ergens het jou kind al iets verkeerd gedoen. Want hulle word groot, hulle leer, dit is the trials and errors. Het jou liefde vir hulle verander omdat hulle jou beste koppie gebreek het? Nee, jy bly lief vir hulle. Dit is wat Christus wil hê ons moet doen. Want dit maak dinge toe. Liefde moet altyd seef hê. Hoeveel te meer in jou huisgenoot nie. Maar hoe toon ons dit? Paulus kom en hy sê in Galasiërs 5 vers 13, dien mekaar in liefde. Hoe dien ons dit? Tel maar die skoene op, soos wat jy deur die gang loop. Tel maar die handdoek op, jy dien mekaar in liefde. Want jy sien, baie keer raak ons kwaad vir sulke goeders, maar ons besef nie die ander persoon moet dalk jaag om klaar te maak of jou kos te maak. Die ander persoon moes dalk vinnig die goed uitskop, hulle moes weer ry om die kinders te gaan haal. So ons dien mekaar in liefde. Ons moet begin sensitief wees vir hierdie tipe goeders. Romeine 15 vers 7 sê, therefore accept each other. Aanvaar mekaar. Jy moet nou maar aanvaar. Die persoon gaan nie die tandepasta se proppie terugsit nie. Jy moet nou maar aanvaar. Hulle gaan die toiletrolletjies nie terugsit op die toiletrolletjie nie. Jy moet nou maar aanvaar, hulle gaan nie die deur sluit nie. Dit is goed wat gebeur in huis. Ons is almal disfunksioneel. Dit gebeur. Maar weet julle wat maak dit lekker? Dit gee jou rede om te dien. Dit gee jou rede om lief te hê. Dit gee jou rede om nader aan mekaar te kom. Die derde ding is, be devoted to each other like a loving family. My ma het al die jare gesê, nou, ek wou nog vanoggend gevra het, wie kom in huis uit met 10 kinders en so aan, maar ek sal my eerder neem. Maar my ma was 9 kinders, nee. Maar hulle kon fight. Maar moet nie laat iemand met hulle gemoeilik soek jy, dan staan hulle saam soos een man. That is being devoted as a family. Julle kan baie keer met mekaar beklei, boetie en sissie, maar julle sal ook vir mekaar beklei, nie waar nie? Moet nie my sissie kom aanraak, ek sal vir jou pak gee. Nee. Soek die moeilikheid, huh? Nou jy is so breedbos. Dit is hoe ons liefde vir mekaar toon. Excel in showing respect to one another. Dit is iets wat baie keer kort kom op. In familieopsigte is daai respek. Ook die derde punt is eer mekaar.
Honor each other. Honor is so powerful woord. Honor. Eer mekaar. Eer die Christus in elkeen. Vandag kan ons hier sit en ons kan Christus in elkeen sien because he made you perfectly and wonderfully. In 'n huisgesin met ons dieselfde waarde hê. Ons moet Christus in mekaar kan erken. Want wanneer ons dit kan doen, dan besef ons elkeen se diversiteit. Ek het gesê, families is divers nie waar nie. Want jy sien, ewe skielik dan kry jy eerste kind en hulle is vol lewe en dan kom jy kry jou volgende kind en hulle is 'n introvert en dan kom maar nog 'n kind met rooi hare en jy weet nie waar hulle vandaan kom en slaan 'n deur van die vorige generasies af. En so, elke kind is divers. En dit is absoluut normaal. Nou ons is een liggaam met verskeie dele, elkeen met sy eie funksie en opself. En jy is gekies om deel te wees van daardie familie as 'n liggaam en jy gaan maar net moet leer om dit saam te leef. Jy het nie 'n keuse nie, want God het jou gekies vir daai familie. Jy kan nie jou gaan uithaal en in 'n ander een gaan sit nie. Die enigste plek waar dit gebeur is wanneer jy trou, maar dan gaan jy ook nie losmaak van 'n familie nie. Jy gaan jou deel maak van 'n groter familie. Want God wil hê dit moet goed gaan met jou. Amen. Nou, ek het net gepraat van vaders as leiers. Nou, in enige huishouding is daar twee konsepte. Jy het 'n leier wat 'n ouer is en dan jy leerder wat 'n kind is, né? Nee. Nou die kind moet nie vir die ouer leer nie, dis verkeerd. Die ouer moet vir die kind leer, né? Nee. Die rol van die leiers is om die kinders op te lei. Om hulle te leer aangaande die wêreld. Want weet jy wat ons doen? We are growing the next generation. Hoe ons in ons familie optree, is hoe hulle in hulle families gaan optree. Nou kom Paulus weer. En hy sê in Efesiërs 6:1, children, it is your duty to obey your parents. Daai gehoorsaamheid speel so 'n groot rol. Maar dit kom twee kante toe. Dit gaan nie net oor die kinders nie, maar oor die ouers ook. Want hy sê, children, you need to obey your parents. Listen to them, have respect for them. Maar dan kom hy in vers 4 en hy sê, parents, don't treat your children in such a way to make them angry. My kinders is baie van dit vir hulle ma te sê. Want sy kogel hulle, nê. Maar sy speel met hulle. Dan dis ook eenas 'n skrip wat hulle aanhaal. Hulle sing. Maar die Afrikaans sê moenie jou kinders verbitter nie. Want hulle sê baie keer ek sê altyd ek maak my kinders groot soos wat ek groot gemaak het, is die fondasie van hoe ek gaan. Maar ek het 'n keuse oor hoe ek wil groot maak. Ek het 'n keuse of ek my kinders gaan groot maak soos ek groot gemaak is. Of ek hulle gaan groot maak in die weë van die Here. En ek sal eerder doen met die woord sê, ouers, moenie jou kinders vertoornig nie. Jy verbitter hulle teenoor die lewe. Ek wil hê my kinders moet die lewe kan geniet. Net soos elke jong mens hier gesit, hulle moet die lewe kan geniet. Maar dit is die ouers se verantwoordelikheid om daai eer te toon aan hulle ook. Kinders, eer jou ouers. Ouers, eer jou kinders. Die vierde punt is, maak tyd vir mekaar. Wanneer ons tyd maak vir mekaar, dan sit ons kwaliteit in ons familie. Amen. En dit kan wees met awesome geleenthede. Baie families het hulle braai Vrydaande. Dit is 'n familieaand. Kersfees het hulle eet, is 'n nooi vir die familie. Almal is daar. Dit is non-negotiables. Daai tye maak lasting impressions. Grootste probleem wat ons in vandag se tyd beleef is ons het nie tyd nie. Ons maak nie tyd. There is no commodity like time. Die enigste kommoditeit wat ons het is nie geld nie. Dit is tyd. Want jy sien as ons oë uitvee, dan is jou kinders groot. As jy oë uitvee, dan is jy oud. Want ons besef nie die waarde van tyd nie. Al wat ons kan doen is om tyd te maak vir mekaar. Jou kinders gaan nie onthou dat jy vir hulle die kaart gekoop het nie. Hulle gaan onthou dat jy langs die rugbyveld was en vir hulle geskree het. Toe hulle rugby gespeel het, toe hulle graad 7 was. Jou kinders gaan onthou toe hulle by ballet recital gehad het, en hulle kon nie al die moves doen nie, maar papa en mama was daar. Dit is lasting impressions wat in hulle lewe sal wees. Nou nog, sal ons praat, sê my pa sê, "Hoe maak onthou dit? Jy was daar, hier het jy gedoen." Paulus kom en hy sê vir ons, in Efesiërs 5, hy sê, "Be very careful how you live." Ons is so lief om hierdie gedeelte te gebruik by begrafnis. Maar vandag wil ek vir die lewendes dit sê. Ek wil vandag vir die lewendes sê, be careful how you live. Not being like those with no understanding, but live honorably with true wisdom,
For we are living in evil times. Take full advantage of every day as you spend your life for its purposes. And don't live foolishly, for then you will have discernment to fully understand God's will. Met ander woorde, koop die tyd uit. Skyf afspraak. Maak tyd vir mekaar. Vat jou vrou op 'n date night. Koop vir haar 'n bos blomme. Julle wil oorvloed in julle huwelike? Nee. So doen iets anders. Ons het 'n stelling, we live by it. If you want things to change, you have to change. If you want things to get better, you have to get better. Wie wil hê sy familie moet beter raak? Wie sê jy skugter? Ja! Nee. So doen iets anders. Oké, okay, vir die getroude paartjies, nou nie die ongetroude paartjies nie, wil hê jou huwelik moet beter raak? Nou doen iets anders. Maak tyd vir mekaar. Dan gaan jou familie seëvier. En dan die laaste punt wat ek vandag wil aanhaal. Dit is die belangrikste is, wees Jesus vir mekaar. Jy sien, baie kere kan ons Jesus wees vir ander. Maar jou familie het dalk Jesus in jou nodig. Jou kind het dalk nodig dat jy vir hom bid. Jare terug het Michelle sy was klein en sy het 'n verskriklike koors gehad wat ons nie kon breek nie en sy huil deur die nag. En op 'n stadium het ek in haar bed gaan lê en sy skree wat sy klim af. En sy gaan haal die salfolie, so klein soos wat sy was. En sy bring dit vir my, sy sê vir my, bid vir my. Bid vir my. Ek val die salf en ek bid vir haar en breek daai koors in die naam van Jesus. En ek onthou daai aand het sy haar lyf so oor my gegooi. En sy het met haar, en ek het gesit en slaap, het sy en haar koors het gebreek. Het is makkelijk om hier vir jou te bid. Maar jou familie die Jesus in jou nodig. There's a statement that says, a family that prays together is a family that is your family falling apart. If your family is falling apart, you know what to do. Start praying together. Because in the prayer, God will give the glue that is love that will bring them together. Paul comes and he says in 2 Corinthians 5, verse 20, therefore, we are Christ's representatives. I say, ons is Christus' ambassadeurs in ons huis. And through us, God is calling you. We beg you on behalf of Christ to become reunited with God. As jou familie die grootste waarde in jou lewe is, dan sal die grootste belang in jou lewe wees om aan Jesus voor te staan. Op elke manier wat jy kan. Want nou kom Jesus self en hy sê Matteus 16 vers 16 waar hy sê, wat baat dit 'n mens as hy die hele wêreld wen, maar aan sy siel skadelei? Wat help dit? Jy gaan en jy wen die wêreld, maar jou eie gesin ken nie Jesus. Wat help dit? Jy gaan en jy evangeliseer so baie mense, maar jou eie kinders is nie by die Here nie. They are not doing something right. Because we need to be representatives of Christ in our homes. Jou kinders moet weet. Wanneer daar gebid moet word, kan ek na my pa of my ma toe gaan. Jou kinders moet weet dat wanneer ons sing, sing ons saam. Jou kinders moet weet dat wanneer ons woord lees, ons dit sal verstaan. Ons het 'n verantwoordelikheid om ons kinders nie net die waarheid te leer nie, maar hulle aan die waarheid bloot te stel en die waarheid in hulle lewens te sien laat realiseer. Jesus het nodig om sigbaar te wees in hulle lewe deur jou. Wees Jesus vir mekaar. Daar's kere wat my kinders na my toe kom, wat ek Jesus in hulle lewe gewaar wat die Here met my praat. Because they are being Jesus to me. Want as ons 'n familie wil wees wat in oorvloed lewe, dan is ons 'n familie wat saam die oorvloed moet soek in ons lewe. Het jy 'n familieplan? Het jy 'n doel, het jy 'n droom vir jou familie, pappa? Mama, het julle al gaan sit en besluit wie wil julle wees? Want ek wil vir jou sê dit gebeur nie net nie. Spreuke 24 kom Salomo en hy sê, wise people are builders. They build families. They build businesses, communities. And through intelligence and insight, their enterprises are established and they endure.
Because of their skilled leadership, the hearts of people are filled with the treasures of wisdom and the pleasures of spiritual wealth. God wil hê jy moet jou familie bou. God wil hê jy moet 'n verskil kan maak in jou familie, want hy wil hê jou familie moet in oorvloed lewe. En weet julle wat? It's a journey. Dit gaan nie môre gebeur nie, maar begin vandag. Begin vandag. Dien mekaar. Wees lief vir mekaar. Maak tyd vir mekaar. Eer mekaar en wees Jesus vir mekaar. Want as jy dit daai goed kan toepas, jy kan jou eie waardes gaan toepas. Dan wil ek vir jou sê, gaan jy in 'n goddelike familie inbeweeg. Jou huwelik gaan nie dieselfde wees nie. Jou familie gaan nie dieselfde wees nie, want jy's besig om 'n generasie groot te maak wat dalk oor 'n paar jaar hulle eie familie gaan begin, wat hierdie waardes gaan toepas in hulle lewe. And they're going to experience the blessing of God upon their lives because they're fulfilling that what God started in you. But it starts with a choice. Families are central to God's plan for His children. They are the fundamental building blocks of strong societies. Families are where we can feel love and learn how to love others. Life is tough and we need people we can lean on because home is a safe haven where we can get love, advice and support. Maar jy moet 'n keuse neem. Jy sien Joshua het nie gekom en hy daar gestaan en gesê okay, ek gaan my hierdie verklaring maak nie. Nee. Joshua het geweet. Hy staan as 'n verteenwoordiger vir sy familie. Hy het geweet, weet jy wat, sê wat jy wil, gaan aanbid wie jy wil, gaan doen wat jy wil, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Hy maak 'n verklaring namens sy familie. Waarom? Want daar was liefde, daar was eerbaarheid, daar was diensbaarheid, daar was geduld. Hulle het alles gehad wat hulle nodig het, sodat hulle as 'n familie kan saam beweeg, dat hulle in oorvloed kan lewe. En wat het hulle beleef? God se seëninge in oorvloed. Maar dit begin met 'n keuse en ek wil vandag vir jou vra. Jy hoef nie 'n Joshua te wees nie, maar jy kan staan as 'n verteenwoordiger van jou familie en sê ek wil hê my familie moet in oorvloed lewe. Kan ek 'n amen kry? Maar kan jy verklaar maak om te sê bietjie ten spyte van wat ek nou beleef, ten spyte van waar my lewe nou is, ek maak 'n keuse. Want saam met 'n Joshua wil ek sê, as for my family, we will serve the Lord. En dit is my verklaring vandag. En as dit jou is, wil ek vir jou vra, staan op jou voete en sê saam met my, ek wil hê my familie moet in oorvloed lewe. And as for my family, we will serve the Lord. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Ons sal, my kinders sal sien hoe God verheerlik word. My kinders sal die heerlikheid van die Here beleef. Ons sal dit saam ervaar, want God het 'n plan met hulle lewe en hy gebruik vir jou en vir my om dit te kan doen. Maar daai verklaring wat ons maak, moet 'n werklikheid wees met 'n keuse wat ons vandag neem. Want jy sien, as jy daai verklaring kan maak, dan neem die hemel kennis daarvan vandag. En jou familie sal die seën daarvan ervaar. Amen. As jy gereed daarvoor kerk, wil jy dinge moet verander, dan moet jy verander. As jy met jou familie moet verander, dan moet jy 'n keuse maak en sê, I'm gonna do this. Want ek weet nie van jou nie, maar ek maak daai keuse in my lewe. Dis moeilik partykeer. Kyk, die pastoor se lewe is nie net altyd hankie dorie nie, hoor, wat ek net vir julle sê. We've also got choices to make. We've got battles to fight. Maar wanneer ons hierdie verklaring maak, dan weet ek saam met die hemel sal my back sodat ek 'n verskil kan maak in my familie. Amen. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Kom aan. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek en my huis, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ons maak 'n verklaring met jou. Ek en my huis, kom aan. Ons sal die Here dien. Ek en my huis, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek en my huis, I'm
dankie dat ons vandag kan weet dat U het ons geroep vir 'n groter doel as wat ons besef. Vandag hierdie verklaring wat ons maak, ek en my, ons sal die Here dien. Here, wat ek bid vir gesonde familieverhoudinge. Dankie dat ons net waardes kan hê wat ons kan besef vandag dat U daardeur families na mekaar kan trek. Ek wil vanoggend bid vir elke familie in hierdie plek, Here. Elkeen wat na ons stem luister oor YouTube uitsending ook. Here, vir hulle wat nie is nie, daar's families wat gebroken is, Here. Maar dankie dat ons kan weet U is die hersteller. Dankie dat ons ook kan weet dat U families kan gebruik om U heerlikheid in toon te stel. Dankie dat U families gebruik sodat mense kan sien dat God leef. Ek bid vandag dat die diversiteit en die kompleksiteit wat daarin families is, Here, 'n groot uitwerking sal hê sodat die koninkryk van God gebou sal word. Ons kom en ons verklaar die seën oor elke familie. Ons kom en ons verklaar die heerlikheid oor elke familie. Here, daar waar hulp nodig is, weet ek Heilige Gees, U sal intree en help, gee leiding, gee wysheid. Ek kom ook vandag, Here, en ek spreek orde aan. Here, die vyand kom om te versteur, maar wanneer daar harmonie is, Here, weet ons daar sal dinge regloop. Vir elke huwelik, ons bid vir elke huwelik vandag, Here. En ons bid dat U die eer sal herstel, Here, dat priesters weer priesters sal wees in hulle huise, dat hulle die verantwoordelikheid sal opneem om die leier te wees van die huis, Here. Ons bid vir vrouens, Here, baie keer het hulle seer gekry as gevolg van mans wat dan hulle leierskap opneem. Ons bid dat daar weer vertroue gewen sal word. Ons bid dat kinders gehoorsaam sal wees, Here, want dit is reg, sê die woord. Here, vir geen ander rede nie, maar die seën wat daarop rus, Here, is dat hulle lang lewe sal hê. Ons bid vir elke familie. Here, daar seer in sekere families, maar dankie dat U genees. Dankie dat U herstel. Dankie dat U harte terugdraai na mekaar toe, Here. Dat U invul daar waar hulp nodig is. Ons eer U daarvoor, Here. Dankie dat elke familie vandag sal beleef wat U vir ons stoor het. En mag elkeen dit ervaar as my gebed. Dankie. In Jesus se mooi naam. Amen en amen. Amen. Ons awesome, kom ons gee die Here net 'n lof vir hom. Kerk, baie baie dankie dat jy geniet vanoggend. So gaan jy in jou huis die Here dien. Asseblief doen so, hoor. Okay, great. Ons gaan nou geleentheid gee terwyl ons gaan afsluit vir ons offergawes. Ons wil nie vra dat ons medewerkers het, maar ons sit sommer weer hierdie keer so lank. Nee. Kom sê ons wil jou onderbring. Ons wil jou onderbring. So terwyl ons medewerkers gereed maak, dan gaan ons net afsluit. So ons wil vir jou vra net aan dat as ons klaar is, dan wil ons net vir jou seën. So moet asseblief nie loop nie. Dankie julle.
nie. Dis hoe hulle lyk. As jy nou vir grootmans het, kan jy sien, hè. Maar julle is maar baie van hulle. So dames, Saterdagoggend, die 7 September, is ons dames gereed met Lynette Beer. En dan, ons het nou gepraat oor families vanoggend, nê. Nou, ons wil jou help. Is dit oké? Okay? Kan ons jou help? Maar dan jy saamwerk. Dit is mos een van hoe ons mekaar dien, nê. Die Vrydag aand het Lynette Beer 'n lewe in volkleur kursus wat ons hier aanbied. Dit is R20 vir 'n persoon of R50 per gesin. Die rede hoekom ons dit so goed oopmaak is ons wil almal hier hê. So as jy 'n gesin het van 5, koop een kaartjie, dis vir julle almal. Maak seker jy's hier want julle gaan mekaar beter verstaan. Onthou, kompleksiteit, diversiteit, kreatiwiteit, hierdie antie gaan jou help. OK. So as jy sukkel, hierdie antie gaan jou help. Maak seker jy kry jou kaartjie en dan is die kinderkerk het lekker sop en vetboeke gemaak. Nou dit kan in jou pre-middagete wees. OK. So ons wil vra jou ondersteuning as jy wil hê kan letterlik hier uitstap daar waar jy land inkom by die saal onder is hulle klaar gereed vir R30 vir 2 lekker vetboeke. Ek weet nie of dit vetkoekies of vetkoeke is nie. Genre like it. OK. Dit is daai goed, nê? Nee, dis sweet bolly. En so. So maak seker jy kry dit, OK? Great. So dankie vir jou ondersteuning, Derek. Ons sit vir ons af en dan mag die Here jou seën en mag jy 'n wonderlike dag hê en moenie vanaand vergeet nê. Nee. Dankie pastoor. Ek wil vir afsluit met Filippense 4 vers 7 en vrede van God en al die verstand bowe gegaan sal dit die harte van julle sinne bewaar in Christus Jesus. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En wat julle geleer en ontvang en gehoor het en my gesien het, doen dit en die God van vrede sal met julle wees. Amen. Okay. Ek weet dat God met ons sal wees en dit is ook met ons gesinne. Okay mense, dan wil ek ook net een klein dingetjie aanvoeg by pastoor. Nou vanaand, die kinders het hard gewerk. Hulle het regtig vir julle 'n goeie fees vanaand voorberei. Asseblief, bring julle familie, kom geniet dit as 'n familie met die kinders wat vanaand gedeelig gaan bedien. Dit is 'n awesome woord wat hulle vir julle bring. Kom geniet dit saam met ons. Dit gaan awesome wees, dit gaan lekker wees. Ons gaan die Here se naam net groot maak. En dan ten laaste, asseblief, kry jou kaartjie. Ek het my kaartjie gekry vir my vrou. Alhoewel ek nie wou nie, maar ek moes nie hekstap nie. Ek het my kaartjie vir my vrou gekry en vir my gesin. Dan kry jy een kaartjie by. Hulle is maar sal al by die deur wag vir jou as jy een kaartjie wil hê. En as jy nie een kaartjie vir jou vrou wil koop nie. En ja, kan jy een kaartjie vir jouself koop, maar dan skenk jy een kaartjie vir vrou om te gaan kyk. So enige vrou wat jy wil een kaartjie voor skenk, kan jy een kaartjie ook skenk vir iemand om te gaan kyk. OK, baie dankie julle. Geniet julle dag en wees awesome. En sien ons julle vanavond.